Stefan Joubert skryf in 'n boek 12 sleutels tot geestelike groei dat ons almal hartseer harte het. En wanneer jy dit op die eerste oogopslag lees, dan dink jy hy bedoel dit in 'n negatiewe lig, in die negatiewe sin van die woord. Ons almal het op een of ander manier pyn, seer, verwerping ervaar in ons lewens. Maar hoe meer jy daardie hoofstuk lees, hoe meer kom jy agter maar dit is 'n goeie ding. Omdat ons almal seer beleef het, omdat ons almal pyn beleef het, omdat ons almal deur 'n moeilike tyd in ons lewens gegaan het, soos Psalm 23 praat van 'n dal van doodskaduwee, beteken dit ons almal het omgee nodig. Ons almal het barmhartigheid nodig. Ons almal het liefde nodig. En dan hier kom die bemoediging. Met ander woorde, God kom sê vir ons, maar weet jy, in 1 Johannes 4, hy is liefde. En wanneer ons liefde uitleef, wanneer ons liefde aan ons naaste betoon, dan wys ons wie God is. En daarom, wanneer ons in hierdie wêreld rondloop met ons hartseer, sagte harte, wat seer gemaak is deur die wel en die wee van hierdie lewe, kom sê Stefan Joubert, kom sê die Here, maar moet ons seker maak dat ons daardie liefde uitleef, dat ons sal omgee, dat ons sal ondersteun, dat ons sal gee wanneer ander mense nie kan nie. Jy sien, want dit is wat Jeremia dan nou uiteindelik bedoel, wanneer hy sê, maar die Here gaan ons harte vervang van klip met sagte harte. Om hierdie oordeelagtige, koue, kliniese uitkyk, pessimistiese verstaan van die lewe wat ons het, te verander met liefde, te verander met omgee, te verander met ondersteuning. So ek wil jou vra, hoe lyk jou hart? Is jou hart koud en klinies en seergemaak deur die pyn van die lewe? Of is jou hart sag, deurdrenk met die liefde van God? Amen. As jy hou van hierdie tipe video's, dan nooi ons jou uit om te like om hierdie video te like, op ons YouTube kanaal te subscribe, en as jy 'n interessante opinie het oor dit wat ons gelees het of dit waarmee ons besig is, asseblief deel dit in die comment gedeelte hieronder. Ook as jy 'n gemeenskap van gelowiges soek wat op dieselfde aard van hierdie video's is, dan nooi ons jou uit om elke liewe Sondag deel te word van ons eredienste. So, tot ons mekaar weer sien. Totsiens.